Elke 2 jaar biedt Agbiz Grain een graan- en oliesaad symposium aan en tussen 5 en 8 september is het weer sulke tyd. Verjaarse thema is Bou sekerheid, skep volhoubaarheid. Die landbouekonoom en man aan die stuur van Agbiz Grain, Wessel Lemmer, kuier vandag hier bij ons Plaas DV Atelier om meer oor verjaarse hybride symposium te vertel. Goeiedag Wessel, baie welkom. Goeiedag Susan, ek het nou pas ek om nuwe Afrikaanse termen leer ken. Sê vir my, hier is een verskriklike interessante thema, bouwsekerheid en skep volhoubaarheid. Wat hoop julle om met hierdie symposium te bereik? Kijk, ek dink daar is heel wat onsekerheid nie. En ek dink waar daar, as jy sekerheid het, dan kan jy ons nou een bedrijf volhoubaar gewee. Een ding wat ons bijvoorbeeld die eerste sessie, of een van die eerste sessies is, waar het gaan oor die belegging in silo-infrastructuur. Wat interessant is, ons het die afgelope 4 jaar gesien dat die, as jy nou 5 jaar gemiddelde vat, dat die groei, die produksie in term van die, sê maar die 9 graan en oliesare het met so 6,9% per jaar gegroei. En dis nou oor die tyd per van die laaste 4 jaar. En dis nogal redelik aansienlik, as jy dink dat sedert 1994-95 die regulering die graanproduksie verdubbel, dit het met letterlijk 98% gegroei. So hierdie geweldige groei wat ons die laaste tyd sien, met technologie en goeie produksietoestande, beteken dat daar moes nou nuwe investering in silo-infrastructuur ook moet wees. Daar is goeie groei in die primêre landbousektor, daar is goeie technologie, maar ons het ook daar selfde groei en belegging in die silo-infrastructuur nodig, maar ons is so bietjie besorgd daaroor dat ons groei onderdruk word deur sekere omstandighede, en ek dink, ek wil nie verder daaroor uitbrei nie, want dan kom niemand na die symposium toe nie, maar ek dink het gaan geweldig interessant wees om daar die gesprek te hee. So aan die een kant dink ons aan die opbergingskoste, die stoortariewe, die JSE stoortariewe, en wat het oor tyd gebeur met die stoortariewe, in term van die winsgewendheid en die aantreklikheid van so'n sektor vir investering. Natuurlijk, die ander ding is, ons speel een geweldige groter rol in die, kom ons sê, die doeltreffendheid van die mark. So, ons lede gesamentlik besit so 98% van die geregistreerde JSE liggings, JSE liggings, JSE silos, en dan het jy, en dan is het gesamentlik het ons so 70%, dat ons gaan teer so 70% van al die graan en oliesare wat geproduceer word in die land. So daar die combinatie van die, jy wil graag hier dan met investering in silo's plaasvind, die silo-bedrijf moet winsgewend wees, maar dan moet jy ook gaan kyk na jou, na wat die rol speel ons die markplek, want jy weet, al die graan vloei dier die silo's, en dit gaan oor die tydige levering van graan, ons praat van prysontdekking, en jy praat van toegang tot voorraad en konsentrasierisiko, die type van goed wat die probleem is om 'n bedrijf, om 'n mark mooi te laat funksioneer, en ons speel een geweldige rol daarin. Dis die twee dinge van die sessie. Die derde aspek is die, in termen van die naspeerbaarheid. Nou, ons maak, jy weet, jy kan nou vir jouself afvra, is die bedrywe besig, al die sektore nou van die produsente en die opbergers en die meelenaars en die veevoervervaardigers, is ons nou besig, wat die algens na is, ons nou praat van 'n paspoortstelsel. En as jy praat van 'n paspoortstelsel, dan breek ons as die sektor dit op in twee goed. Ons praat, in die een kant praat ons van voldoening aan wetgeving, jy moet aan die wette en regulasies voldoen wat op jou sektor van toepassing is, soos op die produksie, op die producente en op die silo's en dan op die meelenaars en bakkerije en veevoervervaardigers, dat sekere wetgeving aan elkeen moet voldoen, en dis belangrik. En dan is daar een ander aspek ook, dis die naspeerbaarheid. As daar nou dispuut is by een verbruiker, by een meelenaar, en jy wil nou sien waar het hierdie probleem sy oorsprong, hoe naspeerbaar is het terug na die producent op die plaas? En het gaan hier oor goed soos mycotoxine, en het gaan oor eindelijk tot een meerdere mate sekere chemiese middels, soos plaagdoders,
Een plaagdoders kan ons nou enig iets, onkruiddoders, insektdoders of swamdoders. Maar dier hierdie ketting nou beweeg tot by die verbruiker, as dit teenwoordig is met inname by die silo, nee. En as daar nou een probleem is, hoe gaan jy bepaal, waar kom die probleem, hoe gaan die bakker weet van wat die producent afkom dit? Maar nou sit jy in die middel met hierdie opbergingsstruktuur, en jy het, is losmaat, aan die ene kant word het ingelaai, aan die andere kant word het uitgelaai, maar is nie so eenvoudig, want 30 boere, weet om nou idee te gee, die gemiddelde silo-complex is 70.000 ton, daar is een groot aantal boere se graan wat saam daarin gegooi word, en vermeng word, berook word, hanteer word, uitgelaai word, en die hele tyd deur in en uit, so het is onmoontlik om te weet, die specifieke mieliepit wat nou gemaal is, en by die bakker in een brood of in een sak meel beland het, nie met mielies, met brood, maar koring, hoe kom hy nou terug, wat die producent sien was, het is ons, is nou speerbaarheid, moeilijk en daar het ons nou kundiges nou van Amerika, die Iowa State Universiteit, en dan uit die Verenigde Koninkryk en uit Frankrijk uit, wat nou vir ons ook om vertel, wat doen hulle, en kry hulle dit reg, want die beste cijfer wat ons het is maar so 70%, wat jy kan, waarschijnlijkheid of zekerheid wat jy kan sê, maar dit is een specifieke producent se graan. Die laaste punt is natuurlijk, en dit is nogal belangrijk, want ek sien die registraties en die belangstelling vir die laaste dag, is dat nie so goed nie, maar ek denk die mense onderskat die belangrijkheid daarvan. Dit is die versekerbaarheid van ons opbergingsstrukture, en nie net commercieel op die plaas nie, maar ook, of commerciële strukture wat gaan commercieel opberging, maar ook daar op die plaas, by die producente. Want die commerciële sektor wat opberg, moet aan sekere wette en regulasies voldoen, en dit is nie noodwendig van toepassing op een producent wat vir sy eie doen eindes opberg, maar producent het al so groot geword, dat hy doen het nie meer net vir sy eie gebruik nie, hy doen het ook vir commerciële doeleindes. En vir die financierder wat op die paneel gaan wees, en die versekeraar wat op die paneel gaan wees, is dit nogal een redelike kommer, want hulle weet die risiko is afgedek in die commerciële sektor, maar hulle is onzeker wat gebeur met die graan wat hy financier, en die infrastructuur wat hy op die plaas verseker, wat gebeur daarmee? Is daar personeel, is daar stelsels in plek wat seker maak dat die graan iets oorkom, dat daar nie risiko is vir die handelaar, vir die meelenaar, en vir die vervaardiger, en dan vir die versekeraar, nie vir die financierder. As daar iets is skeefloop, ons praat van miljoene rande, sy eise, en dit is ook een aspek vir die laaste dag, die vierde dag, bespreek kan word. En ek denk, dit is eintlik vir my die belangrikste dag, en as producente moet kom luister, dan denk ek, dis juist die dag wat hulle moet kom luister, om te hoor, maar hoekom moet ons aan al die goed voldoen, en waar jou graan eindelijk veilig is, is in commerciële opbergingsstrukture. So, as jy iemand kry wat vir jou infrastruktuur op die plaas kom oprig, dan moet hy vir jou sê, dit is nie net die sinksilo se koste wat hy daar oprig nie. Maar jy moet ook gaan kyk na om die graan te bestuur en die kwaliteit te bou, dat jy versekeraar en jy financierder ook sy risiko afgedek is. Daar is 'n ander koste wat die ouens, wat die manne, wat die silo's oprig nie in ag neem nie. En dan verskil het natuurlijk na die verskillende types opbergingsstrukture, maar ek dink dit is... Nee, dit gaan nou alles ons nou lekker uitgepak word. Ja. Maar natuurlijk, ek bedoel, in hierdie veranderende omgeving, risiko bestuur word al hoe belangriker, en die mens moet weet, dit help nou nie, jy sit al hierdie geld neer vir oesversekering, maar dan gee jy nou net die om wat gebeur die oomblik as die ding nou in een silo of een banker of waar ook al nou gebare word nie, so dit maak sin, en na speerbaarheid is natuurlijk mielies, veevoer, ons wat nou na die hele wêreld toe wil begin ons vleis uitvoer, so dit is eintlik selfs vir rooi vleisprodusente het hier toch 'n bepaalde iets wat hulle sal kan leer uit hierdie symposium uit. Maar Wessel, vertel vir my,
Julle het nou 89% van al die grond wat geberg word, is julle lede, as ek nou reg onthou wat jy gesê het? 70% van al die grond wat geproduceer word, gemiddeld, gaan deur ons silo-strukture. Ja. Ons 30% wat nie binnen die kommersiële opbergingssektor is. Wie is daar? Wie is daar 30%? Dit is producente op plaase wat strukture oprig. Ja. Dit is jou veevoervervaardigers en jou meelenaars wat ook een silo-infrastructuur het, baie keer net een deervoerstructuur. Ja. Dit is jou havens, wat ook silo-infrastructuur het, en dan is daar selfs straks net silo's, ja. Wat, ek weet nie tot wat er maatle gebruik word nie, maar daar is sulke silo's ook. Ja. Maar daar is, ek dink dit is min of meer, daar is min handelaars wat hulle eie silo's het, daar is toch van hulle wat skemas in plek het om silo's op plaas op te rig. Ja. Maar dit is basis die 30% wat ons nou, wat nou nie binne graan is. Ja. Is nie, en dan die 89, is eindelijk 98%, dit is die JSE geregistreerde silo's, waar die 12 landbebesighede wat lid is van Agbis Grain, ons besit so 98% van die JSE geregistreerde silo's reg deur die land. Goed, en geld dieselfde spelreëls vir nie lede as vir lede, as mens in die groot graan prentjie kyk? Dit is my onderstelling so te wees. So, dit is baie maklik, omdat ons so goed georganiseerd is, om by een groot silo te kom en een audit te doen en inspecties te doen, soos ons dink nou bijvoorbeeld aan leave services. Maar wat gebeur nou aan die 30% wat nou nie lid is van ek beskryf nie, of wat nie aan hierdie wette voldoen of hierdie regulasies nie? Aan die einde van die dag beweeg die graan ook na die verbruiker toe. En die speelveld moet gelijk wees. So die wetgeving en regulasies, die voldoening, moet by allemaal wees. Kom ons sê bijvoorbeeld, as een meelenaar by een opberger graan koop, dan weet hy ons voldoen aan al die wet en regulasies, nie? Compliance, wet, ons voldoen daaraan. Maar as hy dit direct van iemand anders afkoop, dan moet hy ook seker maak dat daardie persoon aan die wet en regulasies voldoen. Want as ons een ooreenkomst sê nou maar in een bedrijf bereik, en dan sê maar goed, ons gaan nou, ons sal nou, sê, een paspoortstelsel ondersteun. Maar die afnemer ondersteun nie die selfde paspoortstelsel, maar hy koop aan soos wat hy wil by ander mense, maar ons moet dan seker goed voldoen, dan is daar nie ooreenkomst nie. Want dan gaan kostes gepaard, om so'n stelsel in plek te sit, en daarin te voldoen. Kyk, jy voldoen in elk geval in die wet en regulasies, maar die ou wat nie daaraan voldoen nie, om by hom aan te koop, is die kost is nie deel van sy transaksie nie. En daarom is het goedkoper om by hom aan te koop en direct by die mele te lever. Verstaan jy? Ja. So die speelveld, dan moest nie gelijk nie. Dit is nie regverdig nie. Maar daar is altyd weer eens, kom terug na risikobestuur en sulke type goedjies en so. Sê nou, iemand is nie een lid by julle nie. Kan hulle nog steeds die symposium bywoon? Ja, verseker, enige iemand kan. Hoe kan mense die symposium bywoon? Waarin kan hulle gaan om te registreer? Wel, op ons webblad is daar een skakel waar hulle kan registreer. Hulle kan, ons nou al verskeie op sosiale media nou geadverteer op ons Facebook. Onder andere op LinkedIn is daar skakels waarop jy kan gaan registreer. Wat is julle website? Ekbeskryn.co.za. Ek dink dis die maklikste om dit te kry. Baie dankie, Wessel. Dit was dan Wessel Lemmer van Ekbeskryn en hy het kom gesels oor Ekbeskryn se opkomende graan- en oliesaad symposium.